Goeiemôre almal. Dit is vandag Donderdag 23 April en deur die loop van die week lees ek vir ons verskeie tekste oor die beeld van God as 'n herder. Vandag lees ek dan nou vir ons die woorde van 1 Petrus 2 vers 24 tot 25. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Julle het immers soos skape rondgedwaal, maar nou het julle teruggekom na julle herder en die bewaker van julle lewe. Hier dink ek sien ons iets van beide ons as mense, maar ook dan nou natuurlik van God. Ons lees ons almal het afgedwaal. Ons het almal ons eie pad geloop. Maar ek dink die fokus van hierdie teks is nie alleen ons afdwaling nie. Dit is dat God ons terugkeer na homself. Jesus word hier ook dan nou beskryf as ons herder. En ons sien, hy bring ons nie net terug na die regte pad toe nie. Nee, hy bring mense terug na lewe. Ek dink is belangrik want ons mis partykeer hierdie punt. Jesus bring ons terug van dood na lewe. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons herder is. Dat U die een is wat ons na U toe laat terugkeer. Dat U die een is wat vir ons 'n nuwe pad gee. 'n Pad van lewe. Here, maak ons vanoggend opreg dankbaar hiervoor. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen.